Goeiedag, ek hoop vandag se diens sal vir jou regtig 'n goeie en aangename geur gee. Dat jy raak sien in die lewe dat daar mooi is. En dat ons nie vasgevang hoef te word deur die dinge wat ons dink ons veronderstel is om te doen nie, maar dat ons regtig vir God net ook die goeie kan doen. Ons gaan saam lees vandag uit Markus 14 en daar sal lees ons van vers 14 tot vers 9. Terwyl hy in Betanië in die huis van Simon die Melaatse vir ete aangeleen het, het daar 'n vrou met 'n albasterfles, egte baie duur nardesolie gekom. Die albasterfles gebreek en die nardesolie oor sy kop uitgegiet. Sommige het verontwaardig onder mekaar gesê, "Waarom het hierdie verkwisting van kosbare reukolie plaasgevind? Hierdie olie kon vir meer as 300 denarius verkoop word en dit kon aan die armes gegee word." En hulle teen haar uitgevaar. Jesus het egter gesê, "Laat haar begaan, waarom maak julle dit vir haar moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Die armes het julle tog altyd by julle, en wanneer julle wil, kan julle hulle help. Maar vir my het julle nie altyd by julle nie. Wat sy kon doen, het sy gedoen. Sy het vooruit my liggaam gesalf met die oog op my begrafnis." Amen. Ek sê vir julle, oral in die hele wêreld waar die evangelie ook al verkondig word, sal daar ter herinnering aan haar vertel word wat sy gedoen het. Ons lees tot daarso. Nou dink jouself in, jy koop vir 'n vriendin 'n baie kosbare geskenk. Dalk 'n duur bottel parfuum, nie sommer iets wat jy enige dag of vir jouself sal koop of bekostig nie. En jy gee dit met opregte liefde, sonder 'n agenda. Later hoor jy die ander vriende fluister, sy probeer net aandag soek, of wat dink sy doen sy. Het jy al iets probeer doen, regtig net uit die goedheid van jou hart of met liefde, en dat ander nie die waarde of die moeite daarin raak sien nie. In ons wêreld waar daar gereeld geweld is of verskillende menings en sulke tipe goed, vra mens baie keer, waar pas die sagte, liefdevolle dade nog in? In 'n week waar ons weer eens herinner word aan oorlog, aan bomme wat gegooi word, en sinkgate en Centurion, en vloede waarvan ons gehoor het, kan 'n mens werklik ook vra, maar waar is daar plek vir goeie geur? Vir ons kan ons vra, hoe kan ek so geur wees? Hoe kom ek 'n goeie geur wees in my omgewing of die plek waar ek met ander mense werk? Veral kan 'n mens dink, hoe is ek 'n goeie geur terwyl daar in ander stede, in ander plekke 'n geur is van rook, of die reuk is van yster, van bloed? Hoe moet ek as 'n gelowige optree? En hoe moet ons as gemeente ook optree as ons sê, God se koninkryk is anders, daarom is ons anders. Ons word versorg, daarom versorg ons anders. Ons is familie en ons behoort. Hoe kan ons in ons omgewing plek maak vir nuwe stories en vir nuwe dinge? In hierdie gedeelte gebeur daar werklik iets interessants. Ons sien in die manier hoe Markus hierdie verhaal oorvertel word, dis amper soos 'n toebroodjie wat hy maak. Aan die een kant sien ons die spanning van die Joodse leiers wat Jesus probeer uit die weg uitruim. Dit skep 'n spanning in hierdie omgewing, en dan hierdie mooi verhaal van 'n vrou wat uitreik. Iemand wat teen die grein van haar dag ingaan en regtig ook raak sien, maar hier het ek 'n geleentheid om iets goeds te doen, iets moois te doen. En sy gaan dan teen die grein van daai dag in 'n vertrek vol mans waar sy nie eintlik eers 'n plek het nie. Kom sy na Jesus toe en kom breek hierdie albasterfles oop en kom salf Jesus. Aan die een kant is dit 'n salwing, sy wat
uit 'n laer stand uitkom, uit iemand wat nie plek het in daai samelewing nie, kom tree in tussen 'n groep mans wat eer het en sy kom salf hom. Gewoonlik sou 'n priester of so tipe iemand 'n koning kom salf het. Maar daar's nog iets wat gebeur. Hierso sy kom salf hom, kom balsam hom eintlik vir sy begrafnis. Want later as ons kyk in Markus se verhaal, wanneer die vrouens nadat hy in die graf is, kom om Jesus te balsam, is hy reeds weg. Jesus kom tree in ook hierso vir haar. Wanneer die ander vra, maar kon hierdie geld nie beter gebruik geword het nie, kon ons nie iets anders daarmee gedoen het nie, kom tree hy in en sê, maar sy het iets mooi gedoen. As ons dan nou vra oor hierdie nardusolie wat gebruik word, wat 'n baie duur olie was, kan 'n mens sê, ek goed, maar waar kom hierdie vandaan? Was dit dalk deel van haar bruidskat? Was dit deel van haar erfporsie? Was dit haar familie se geld gewees of haar familie se eiendom gewees wat gebruik word hierso? En eintlik kom sê Jesus net, maar sy het die geleentheid raak gesien en sy het iets goeds kom doen vir my. Dan in die gedeelte hierna sien ons weer teenoor hierdie geld wat kon gebruik word vir die armes, eintlik juis in die oploop na Paase waar daar almoses uitgedeel word vir die armes, is Judas wat optree en geld kom vat oor hy Jesus kom verloon. So ons sien hierdie toebroodjie en die kontras in hierdie gedeelte raak. Wat ons ook hierso met raak sien, is twee ander verhale. Ons het vroeër gekyk na die verhaal van die ryke man, wat vir Jesus kom vra het, wat moet ek doen om die koninkryk of om die ewige lewe te kry, om die koninkryk van God te sien. En Jesus het daar vir hom gesê, maar gaan verkoop alles wat jy het en gee dit vir die armes. Daar's 'n ander verhaal ook van 'n arm weduwee wat kom en alles wat sy het gee. En hierso sien ons hierdie verhaal van 'n dame sonder 'n naam wat kom en Jesus salf. En op 'n manier kan ons sien hoe hierdie verhale met mekaar verweef, want wat moet ek nou doen? Moet ek alles wat ek het weggee? Kan ek dit wat ek het kom gee en Jesus salf? Of hoe versorg ons mekaar? Wat het geword van hierdie arm weduwee? En hoe is sy versorg? As ons hierdie verhale so bymekaar sit, besef ons dat dit nie oor die geld gaan nie. Dit gaan oor om die regte ding op die regte tyd te doen. En ek dink dit nooi ons in om eintlik ons omgewing en ons samelewing baie beter te lees. Wat het ek nodig om te doen? Wat is die regte ding in hierdie omstandighede? Om teen die kultuur op te tree? Om raak te sien waarmee is ons besig? Of om geld te gee? Om met die materiële uit te help? Dit maak dit eintlik 'n baie moeilike en 'n uitdagende taak. Om te vra, maar wat moet ek as gelowige doen in 'n moeilike tyd? As ons dan kyk hierso na Jesus se woorde, wat sy kon doen, het sy gedoen. Sy het my liggaam vooraf gesalf vir die begrafnis. Oral waar die evangelie verkondig word, daar sal vertel word van wat sy gedoen het. Haar daad was een van aanbidding, van diens, dit was profeties, dit was stil, dit was skandalig, maar dit was onvergeetlik. En tog in die disippels se oë was dit mors. Sy kon daai geld eerder vir die armes gegee het. En hoe dikwels hoor 'n mens nie sulke opmerkings nie. Nie omdat die daad verkeerd is nie, maar omdat ander mense nie die logika of die prioriteite daarvan raak sien nie. Vir ander mense is dit nie hulle prioriteit nie. Soos as iemand sê, jy moes eerder dit of dat gedoen het. Dit is amper soos iemand wat iemand anders vir 'n spesiale bydrae bedank, maar vir iemand anders reageer hy maar, wat van hierdie of daardie? Asof een daad noodwendig beter is as 'n ander.
Dis tipies hoe ons in ons samelewing soms mense se goeie bydraes en goeie dade bevraagteken. Die disippels se reaksie voel soos daai ongemaklike gesprekke, net omdat nie in lyn is met wat hulle verwag het of van wat hulle dink nie. En dis die spanning hierso van die disippelskap, om die dade te doen wat nie noodwendig vir die wêreld aanvaarbaar of sin maak nie. Om God eer te gee in maniere wat nie altyd prakties lyk nie. Om die parfuum te mors, maar daardeur Jesus te eer. Ons lewe in 'n wêreld wat funksioneer volgens kosteberekening. Wat is die return on investment? Wat kry ek terug? En tog vra die koninkryk nie altyd vir strategiese effektiwiteit nie. Dit vra vir geloof, vir eer, vir iets moois, soos 'n Samaritaan wat sy pad verander om 'n gewone mens te gaan help, of 'n vrou wat 'n fles parfuum breek om die koning van konings te salf. Nie omdat dit sin maak vir die massas nie, maar omdat liefde soms anders lyk. Omdat die Gees ons nooi tot dade van oorgawe, wat geur nalaat lank na die skarehuis toe is. Jesus se woorde oor die armes is dikwels verkeerd aangehaal. Die armes het julle altyd by julle, volgens Deuteronomium. Daar sal altyd armes wees, daarom moet julle gee. In 'n wêreld of 'n land waar die minderheid nie die maandelikse armoede of aftrede toelaat van ander moet dra, waar daar wanbesteding is en waar daar wêreldwyd lyk asof immigrante wat na heenkome soek, die deur gewys word. Hoe gee ek? Want ek voel in twee geskeer. Wat gee ek? Wanneer en waar gee ek? En hierdie teks word soms so misbruik. As 'n skuiwergat deur kerkleiers om hulle eie weelde bymekaar te maak en hulle oorbesteding te regverdig. Maar in die koninkryk van God vra ons nie onbetrokke afstand of beskermende verskonings nie. Dit nooi ons om juis in die spanning te leef. Nie as mense wat wag vir die staat of vir kerklike gesag om te sê, dit moet jy doen nie, om in die spanning van die realiteit en oorgawe met 'n geloofsantwoord te leef. Wat kan ek doen? Dit wil ek doen, vir Jesus en vir sy mense. Dis nie 'n verskoning nie, dis 'n roeping. En dalk is dit waar ons staan met hierdie gedeelte, nie by antwoorde van hoe om die wêreldstrukture regmaak nie, maar by 'n uitnodiging om iets moois te doen ter eer van God. Om in stilte te eer in 'n wêreld wat skree, om soos hierdie vrou te word wat nie 'n naam nodig het nie, maar 'n geur te gee aan dit om haar. Wat het jy in jou hande? Dalk 'n paar uur om uit te reik of uit te help. Vir aandag vir jou kind of vir jou gesin. 'n Oor vir iemand se pyn. Dalk is dit jou geld. Dalk is dit net in die oomblik 'n oor en stilte. Wat kan jy doen? Doen dit. Nie uit skuld nie uit plig nie, maar uit liefde. En net dalk vul daai geur 'n vertrek wat lank al moeg is vir die rook en vuur en oordeel. En dan sê God ook, sy het iets moois aan my gedoen. Mag ons dit so ook vir ander doen. Mag jou teenwoordigheid en jou dade 'n aangename geur wees. Een wat ander herinner en bewus maak van God se teenwoordigheid, van God se koninkryk wat hier met ons is. Ontvang dan daarom ook die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die kragvolle werking van sy Heilige Gees is met elkeen van ons. Amen. Mooi week vir jou verder. Totsiens.